vir julle almal vanaand. Ons is hier man, lekker. Die boom, kyk ja, die boom is aan die kant van my. Ek is nie alleen nie, hier's manne wat baie belangrik is, maar eers is ons goed vir julle almal vanaand. Baie dankie dat jy deur die jaar met ons was. As ons goeie goed gepraat het, nie goeie goed, julle is hier, julle support vir ons. Solid liefde. Hou julle van my hempie. Is nice, né? So. Lekker ID Consulting. As jy aan boord wil klim, kan jy jou hempie dra. Dis 'n goeie jaar. Maar ek gaan nie heeltemal alleen praat nie. Wees welkom, geniet dit. Hier stoei manne saam met my, die man met die baard van formaat. Hulle noem hom Baardman. Hy se kwaliteit ou. Hy lag as ek nog nie vir hom geroep het nie. Hy is hierso. Lucien Kipiro is hier en dan is daar nog 'n man, julle sien vir hom daar lekker lamming on the couch. Die enigste man wat 'n Kali Cup kan wen. Hy is so Halleluja, asjeblieft. JP, guys, as 'n man so voorgestel word, lekker atmosfeer wat al reeds hier so in die ateljee heers. So vanaand gaan 'n lekker aanwys en wees ingeskakel en join vanaand die lekker chat saam met ons. Ons gaan 'n lekker overview doen van alles wat gebeur het tydens 2023 en ons het lekker ouens wat ook vanaand vir ons gaan join in die panel. So ja, wees lekker en kom ons geniet dit aan guys of wat. Ja nee, JP, altyd lekker om hier te wees op die couch, terug op die couch. Lekker atmosfeer hier by die Pansek huis. Lekker vrolik soos julle kan sien op die tafel. Daar's 'n bietjie versnaperingkies. Die Kersboom is op. Want is festive tyd, kerels. But let's not forget the reason for the season. But the reason for tonight is obviously we need to do a review of the year. En ek is excited, James man. Want wat 'n jaar was dit nie. Wat 'n jaar was dit nie. No, really, it was really a great year. Maar ons kan niks so doen as sonder die borge nie. Julle sien vanaand lekker saggies se klere is net nice hierso. ID Consulting wil lekker deurkom op die skouer. Jawas. Ons het altyd vir Jawas op die bors gehad. Jawas is nou hierso. Jawas aan die kant. Ja. Jy wil 'n sleeve sponsor. So in elk geval, maar ja, so without sponsors nothing is possible. Ja. And I think it's very important for you guys at home, the companies, die mense wat regtig dink, waar kan ek my geld bestee? Hoe kan ons maak? Ons wil nog baie goedjies doen. Ons gaan regtig groot gaan volgende jaar en maak seker jy kom aan boord. Daar's verskillende pakkette wat ons wel het. As jy 'n bietjie by die talkshow wil betrokke raak, kom in by die talkshow. As jy wil jou logo, lekker ID Consulting jou logo wil hê, kan ons deurkom en ook die streaming Lucien. Streaming is baie belangrik. Ons wil nog baie wedstryde stream, ons wil baie dinge doen. En daar's soveel goedjies wat ons kan doen vir die gemeenskap. En ek dink dit is waarvoor ons hier is. Ja. En die belangrikste van alles, ek meen vir jou wat jy geweet het, 34,000 followers op Facebook. 18,000 followers op YouTube en ons het TikTok is hier amper by 9,000, Instagram is ons aan die gang, ons loop. So vir jou besigheid, so wat jy wil doen, daar's regtig 'n groot geleentheid. So net so voor jy die trifle inskep, dink aan Club Rugby Live dat jy lekker deur kan kom vir ons. Maar boys, die week tot nou, hoe was julle week geweest? Ja, kyk, van my kant af so baie rustige week gewees. Ek dink of julle deur dit geïmpak was, maar was 'n klein van 'n baksie hulle wat in die lug was so 'n bietjie dit gefight maagwerk en so maar. Nietemin 'n man is hier, 'n man het dit gemaak. So as 'n man lekker as 'n man nie werk, iets moet werk. So as jy nie werk, ja, maar lekker rustige week gewees. Ek bedoel ons kom nou na hy festive season soos wat hulle sal sê. Maar rustig by die werk, maar nog steeds werk gedoen, nog steeds die ure geklok soos wat hulle sal sê en ja, nou sommer nie lekker vanaand om rugby te sê. Ja, nee, lekker. James. Jo, ons het was 'n baie is altyd maar 'n moeilike week, die laaste week voor alles toemaak en goedjies, maar was baie lekker. Ek is van vandag af amptelik op vakansie. Al maak ons môre eers toe, but what a time to be alive. Is festive season. Ons het 'n ongelooflike jaar gehad. Jy praat nou van die views. Laas jaar het ons nie naaste by 30,000 followers gehad op Facebook nie. Toe ons die jaar begin, en ons begin op 14,000 followers. How's that for growth? Sê dit net gou weer, maar jy moet in Engels ook sê, net vir al twee tale mense. Oh, we started the year off at 14,570 odd, I think it was, and we're sitting on 34,000 followers now. How's that for growth? Last year with that 14,000 followers,
We're not speaking about the numbers that we have on YouTube. But as a whole, we did 22 million impressions last year. This is our last show for the year, so then we'll pull out our stats once we're done with this. But I can guarantee you, it's 10 to 1 double. So, if it's like JP says, you know, if you've not decided to buy in yet, you've got to start doing it now, and it's biblical as well. You know, plant the seed. We'll water it, and God will give you an increase to your business. So koop in. Maar ja, other than that, lekker week man. Sien uit na die public holiday, al is ek 'n All Black fan. Ek vind ook baat daarbey. Soos Kelly's baat gevind het by die Kali Cup. Hy moet ek weet hy moet in die tuin werk of iets. So hulle kom ons kyk gou vinnig hierso Jawas, ons praat altyd oor lekker oor Jawas. Het ons dink ek daar vir Jawas aan? Het ons nie? I don't think it's on this. Ja, is alsin nie, ek moet oor Jawas praat. So Jawas is basically in al die checkers. Jawas is daar, ons 'n toernooietjie naweek, lekker Jawas teens. Jawas het 'n coffee shop ook, Joanne van Wyk doen baie goed daar. So maak seker julle support vir hom op die socials ook. Doen baie goed. En dan die naweek gaan ons 'n bietjie George doen. Ja. By George is daar 'n toernooi. So George se teens baie belangrik. George se teens wat ons daai is ons hier vir George se teens. Ja, so ons gaan George Tens toe, baie belangrik vir julle. So volg die socials. Ons gaan daar wees, ons gaan die links loop, Lucian. Ons moet in die mense gaan. Ons moet lekker gesels. Die mense moet sien wat gebeur daar by George Tens, want ek dink dit is 'n event wat jy ook nie kan mis nie. Ja, JP, ek het al klaar 'n paar van my vriende, oud vriende genooi wat daar in die George Mosselbaai area bly. Kom, ek stiek uit daar by die tents man. You know, 'n man wil dalk 'n paar van die manne inkry om saam met ons te kom commentate toe JP, you know, 'n paar manne. You know, 'n paar manne in die mix kry. Hulle sê gaan lekker ouens wie's AB de Villiers gedaar, so wie's Anton Lennard, 'n paar groot name gedaar speel. Ali B gaan sy beats maak en sy raps maak. So dit gaan verseker 'n lekker kompetisie wees. Ek is excited. Ons vertrek mos môre middag vertrek ons om lekker haasel die ding te gaan doen. So wees ingeskakel. Want jy gaan verseker die beste commentating kry en jy gaan lekker rugby kry. SA rugby, die SA Legends speel. Ek het gesien as die SVD Invitational span wat speel as skole, daar's vroue rugby. Daar's baie spanne wat speel. Wie's ingeskakel? Jy gaan definitief die beste produk kry daai George. Ek wil net 'n paar mense groet, nou wil ek gou net iets vra over Lucian spesifiek. Nicole Jarvis, one of our own. Hier het Club Rugby Live, Fredwell Klibo Klaasen, hy man is Canola, 'n nuwe nummer 10 natuurlik. Romano Lekay is in the house. Mr. Safis, former Mr. C of Safis. Alice Thuis is in the house. Monique Klaaster, Wonne van Engel, Abigail Engel, Sean Joost, Brandon Dowry, Ceciliano Jagers, just to name a few. Welkom aan julle. Gooi ons ietsie op die socials and don't forget to hit that like, share and subscribe button. It's at Club Rugby Live on all our social media platforms, and of course we've got a website. It's www.clubrugbylive.co.za. Maar lekker naweek, sien julle uit na lekker naweek. Ek bedoel julle gaan môre aan weer by 'n groot gees kuier. Môre aan as julle daar kom. Ja, ek dink die ding is vir my, ek was nou 'n bietjie mos na die naweek op die stadium gewees en goed soos daai. En die een vrou sê vir my, "Jo man, maar ek dink jy lyk bekend man." Ek sê, "Kan nie wees nie." En nou begin ons te gesels en sy's 'n vroue coach en ek sê, "Jo, great vir die coaching en so aan." En nou vra sy my, "Wat doen jy man?" Ek sê, "Nee, ek is nie hier vir jou, ek is hier vir die mense." En sy sê vir my, "Jessie man, is 'n jammerte, jy's nou nie in Georgia naweekie." Ek sê, "Nee, jy kan nie vir my besluit nie." Jy kan nie vir my besluit wat ek gaan wees. Sy sê, "Wat is in George?" So it's really a build-up, soos jy gesê het, Lucian. Almal wil, want daar's mos nou hierdie events, man, so 7 is nou verby. Nou gaan jy aan, en dit raak net al hoe meer, en ek dink met George, daar's baie mense wat van die Kaap af gaan, daar's baie verskillende spanne, en it's really gonna be a spectacle. Ja, ek dink dit is die kompetisie wat jy voorheen George Sevens vervang. Ek dink George behoort 'n plek te wees wat actually 'n massive rugby event host een keer 'n jaar. Hulle het dit gedoen voorheen met die Sevens. Nou kan hulle doen met die teens formaat. So ek sien regtig uit om vir hulle daar so spesifiek die beste produk moontlik te gee om 'n lekker lig te skyn na soos Nee, definitief. Ek dink vir my ook sien hulle dat ons nou daaroor gesels gou vinnig. Kom ons touch dit gou op die Sevens van die naweek wat verby was. Dit was nou in die stadium, of jy nou daar was, jy op die huis gekyk het, wat ook al. Huisie, net van jou kant af, net general overview, hoe die Sevens was, wat dink jy het gebeur, of jy nou 'n bietjie nuus gelees het, of gekyk het, of whatever,
Net 'n bietjie overview van jou kant wat daar gebeur het. Ek dink 'n rugby man sal maar altyd rugby kyk. Dit maak nie saak wie speel nie. Ja. En dit is altyd lekker om die sewens te kyk. Ek bedoel dis die eerste jaar wat ek dit mis. Wat ek letterlik het gemis het. Ja. Maar dit gebeur maar as jy pa is. As jy moet maar eers kyk na jou kinders. But what a spectacle. Die hele formaat het gechange, die hele setup het gechange. En dis wat dit uniek maak. Daar's DJ's buite, die mense is al buite, so daar's altyd iets om te doen. Daar was voorheen, maar nie op die skaal nie. Different story. Die manne het hekke opgemaak 11 uur die oggend, baie belangrik, want daar was mense dors. En dis ook altyd lekker, want hy manne bou die gees, hulle bring die gees, but in terms of the rugby, ek dink what a spectacle, ons het gesien die week voor dit, die RG's het gekom te speel. Santiago Gomez Cora, what an absolute legend, from player to coach. En hy vat sy team na 'n final toe en nou weer na 'n final toe en hy wen hom. Die Blitzboks. Ek stem saam met jou Elsie, ons gepraat of ek dink dis een van die swakste teams wat ek nog gesien het van die Blitzboks. En ek dink in terme van diepte sal hulle moet kyk aan watse tipe skillsets hulle wil hê, want die player profile vir die way hulle wil speel match nie eintlik vir my op nie, want dit is te veel inexperience en dan is daar weer 'n klomp experience ouens, maar hulle vang ook silly goed aan man. Ja. Eerstens op die Blitzbokke. Jy kan nie rugby sonder die bal speel nie. En dis wat in Argentinië gebeur het, because remember 2 games was lost or 2 games was won on day 1. En obviously last year net in Ierland, ek het geleentheid gehad om met coaches te chat en goed. So daai was nou verby. Nou speel die Australië. Vorige week het hulle ook teen Australië in die quarters gespeel. So match for match. Hulle het al vir Australië gespeel. Hulle weet wat kom, stats loop en goed soos daai. En hulle het nie die bal gehad die Lucien. So now what happens? I mean, you don't have the ball. Jy defend, geel kaart, jy kom, jy speel. Jy het nie die bal nie. So jy wil nie die bal, jy wil iets doen en op die einde van die dag dit jy hulle kant te gaan nie, but now there's a spiral taking place because emotionally, mentally, jy moet jouself optel. So dis 'n moeilike ding. Ek het vir die coach ook gesê, is nog 'n marathon. Ek sal nou nie heeltemal vir hulle afskryf want daar's nog manne in die squad en wat kan gebeur. And you know, on the time, on the moment. Ek sê byvoorbeeld, Spekman, Selwyn, hy manne met bal in hand, hulle gaan vir enige ou skeer. Maar sonder die bal, wat gaan hulle doen? Verstaan jy wat ek bedoel? So ek dink dis net my toerant op dit. Ek weet nie hoe die naweek ek het die rugby gekyk. Ek het 'n paar van die manne se games gekyk en ek was bevoorreg genoeg om by die SAS rugby coaches seminar te wees was. Ek dink almal online. Ja, ek het 'n bietjie ek het sots gevat vir die mense. Wat het daar gebeur by die eerste kyk, Matt Johnston was daar gewees. Hy's 'n high performance analysis vir die Australië Series. Mike Friday was ook daar gewees. Dit is Amerika se afrigter. En guys, as stats gedoen het. Die bal is in play vir plus minus 6 minute tot 7 minute uit die 14 minute wat gespeel was. En JP wat hy nog van praat van, die ouens het nie die bal nie. En kyk en hy gepraat van die player profile. As jy dit opmatch en jy gaan kyk na die way wat Suid-Afrika wil speel, die players wat ons het, ons moet die bal hê, ons moet nie heeltyd duikie, ons moet nie heeltyd op die agtervoet wees en ek dink op die oomblik het ons net hy slaankrag. Jy kyk, ons het vir Zane Davids daar, Kiewan Nortje het vir my goeie goed gewys. Maar toe hy die ou wat skuldig was aan 3 foute in die game in die quarter final. Net iets op Kiewan Nortje. Ek praat met coach Philip en want wat hulle doen as hulle uit die tunnel uitkom, die media liaison officer gee vir jou 1 of 2 ouens wie jy kan interview. En ons kry dit vir coach Philip en ons gesels en ek vra vir hom Kiewan Nortje, want almal vra die journalistiek vra, maar kom by die mens uit man. En hy sê Kiewan Nortje, want almal weet wie's die laaitie. Hy kom, hy lyk vinnig en goed. Hy sê hy is een van die spelers wat die vinnigste leer in 'n system. Now for all the coaches out there, ja, hulle het so 'n paar keer boor hom gehardloop. Is nie geheim nie. But die ding is, for all the coaches out there, you want a player that can learn quick. Ja. You want a player that can learn quick. En dis wat ons sien by Kiewan Nortje. So sy tweede toernooi. Maak dit realisties. Dis sy tweede toernooi gewees. Maar ek dink Lucien op die punt wat jy sê, with the player profile that we have, we need to find ways and solutions how to have the ball and how to keep the ball. Ja, as jy kyk na die ouens wat ons het die mees X-faktorste ouens. Ronald Brown. Maar as jy gaan kyk, al die ouens is onder 80 kg. Ronald Brown, Selwyn Davids, Roscoe Spekman. Ek dink Sultan van Wyk was nou, hy sal dalk 'n bietjie oor 80 kg wees. En hy's die speed merchant.
Hy was 'n weeskut man, né? Hy is Saldanha man. Nou wat sê julle van weeskut bro? Maak eisters groot. Ja, Ja, maar so- dis is dit. Hy het bietjie sê ja, hy het bietjie seker gehad in die naweek, so hy was vandag een Ja, maar dit is die ding van sewe ouers 'n ruthless game. Ek sê altyd ek was weer terug by SAS gewees. Ek onthou destyds toe nooi coach Paul True vir my vir 'n week om saam met Blitsbokke te oefen. Dit was die hardste wat ek al ooit in my hele lewe geoefen het. Geloof my vandag. Ek het sterretjies uitdag. Dit was saf. Dit was dadelik aan die diepkant, maar dit is die tipe oefeninge wat die ouens doen om fiks te wees vir die hoogste vlak rugby. Ek beloof jou die intense analysis wat hulle doen op jou span spesifiek. Hulle sal gaan kyk, okay, Suid-Afrika is hier. Hulle het letterlik 'n stat van hulle kyk heeltyd waar Suid-Afrika afskop. Ja. Hulle sal sien 90% hulle skop links af. So ons gaan ons beste ou links daar soos dit. Hulle sal van waar skoor die ouens? Quick taps, scrums, line-outs. op kick-off received, Shane, dan gaan ek oor kom na jou toe. So ons is nou by die 7, so maak my jou notes, ek weet die 7 seisoen. So in terme van kick-off received, ek sien baie van die ouens, hulle speel nie met pods nie. Nou die Blitsbokke se system is hulle 3 pods. Met ander woorde, 'n lifte. So al wat die doen is die afskop, dan beweeg hulle. So in terme van afskop, jy moet in die space kom. If you kick in the space, you're forcing the guys to move and to be disconnected. Ja. So dan kry jy van die ander spanne wat op die grond is, jy kan nie daai doen nie. Because jy op die grond is, jy skop 'n hangskop en dan is daar probleme. So dis maar net iets in terme van die stelsel. Jy kry verskillende systems, soos Fiji is baie langer. So hulle sou right miskien op die grond te wees. So maar dis maar net van die goed, maar analysis, Lucian, Dis baie jy het dit belangrik. nou gesien, dis risky. Ja, en die ouens vind regtig baat by en om te kyk wat die ouens doen, om te gaan analiseer wat jou opponent doen. Ja. En ek dink dit is nou met wat vandag aangaan, ons JP, ons praat van die streaming en ons praat van die mense wat die games wat uitgesaai word. Gaan kyk wat jou opponent doen. Of gaan doen navorsing rondom wat jou opponent doen en dis wat die ouens op hy 7 vlak tot die beste seker die beste doen. En op die oomblik ek dink regtig die Blitsbokke ons maak keer iets of soort iets. Dalk moet die ouens weer met Sanatla gaan praat. Ek het nog altyd gedink Sanatla Ja, maar hy is baie beseer mos op die oomblik. Ja, nog nie, ek sal nie sê heeltemal in Ja, maar hy moet terug 7's te kom. Hy is 'n karongeluk. So hy het 'n groot storie, maar in elk geval 'n speler soos Sanatla, Jesus. Ek wil nou net daar aangekom het. Ek wil gewoon net sê vir Shaun Stefanus hy die woestheid. Hy's 'n Liverpool man. Hy sê naand manne. Martin Jacobs sê ons lyk netjies. Naand, julle kan ook comment. Wat dink julle van die Blitsboks? Wat dink julle van die Sevens? Moenie skroom te kom met daai maar James LC. Net so in terms of the kickers. Ek het 'n bietjie analysis gedoen op die bokke se kickers. Almal weet hulle operate in die pods. So hulle try om die kick space te manipuleer. Ja. Maar wat die Springbokke verkeerd doen is, nee. Ek weet nou nie of die 'n nugget is, but if you're going to set up like that across the field in your pods, then you've got to set from deep to come forward. They were very flat, very flat to the pods. So it's so easy because you only have the sweeper at the back. So they'll kick into the space where the sweeper is not, because 10-1 is in the middle of the field. He needs to then cover whichever side they go with a kick. Because they won't go in the middle if he's there. So they'll kick in behind, and it's going to be comparative and contestable. So you need to then start a little deeper and then move forward. Maar die challenge op baie punt is as jy bietjie te ver terug is. Sien jy hy balle wat kom en Short tip kick voor jou. So they rather go fingertips. Maar die punt wat jy maak is baie goed because jy moet hy space manage. The space, yeah. But what I've seen in terms of what they want to do, especially without the ball, because die weekend baie sonder die bal gespeel. It reminded me of Paul's box squad. Because they were brilliant without the ball. They were brilliant. But then they had guys that would work. They had Frankie Horn there, wat 'n absolute uister was. Philip Snyman, Bombioso, Chris Dry. These were guys that worked. Kyle Brown. Hy het daar vir my gesê die hele tyd, ja. These were ouens that work. En dan natuurlik het jy jou experience gehad daar en absolute fantastic players en Sissel. Sy het vir Sissel agter, sy het vir Bibo agter. Daar is genoeg. Benjamin het destyds Konal Hendriks het deurgekom.
Was ouens wat laaste hier jong. ja, is ouens wat hier die ranks gekom het Ek daar. wil nou nie sê die laaste team het Johan de Jong en Sesson Colby het sevens Ja, gespeel. hulle was by die Olympics ja. Maar hy is ons Hulle kyk nou na Damian Willemse dalk na die vir die Olympics. Dude, Ja, I think hoe awesome sal dit you'll wees. be next. Hy is al amazing wie so Ek dink dat ou wat hulle ook moet na kyk nê. As 'n Curtly moet definitief Olympics Ouens gaan. is Kane. Hy moet definitief kyk nee. Speed, maar ook vir hy physicality bro, Ja, because hulle maar Kane kan se voorsit. Van Kane kan voorspeel. Solid, Solid. ja. So those are things we need to look at. But like I said, I'm just worried about the way they play. They want to play, especially without the ball, and they don't have the player profile to do it. Die enigste groot forward, hulle vir Impie. Flipping hell, boys. Impie, what a player. Ryan, Ryan, but they Ja. don't have. They Ryan don't is have nog besig. backup. They don't have backup for that physicality. Ja, so julle ons is baie passievol. Die Kersfeeskoek is daar, maar die braai is nog in die bloed. Maar hulle nog sewens gesels. Ons gesels lekker. So van hier af, ons gaan nou 'n bietjie gaan deur die jaar. Lekker year review, waar dinge begin, hoe dinge gebeur het. Waar's die kap manne? Kom maar by die huis, ons vat gou vir julle terug. Waar's die kap het gebeur? It was so competitive. It was so competitive. Is daar Die enige was dit kyk Ja. die was dit die beker is regtig 'n kompetisie wat die manne in wil speel. Die as jy 'n jong man is you know en hy's na skool en hy's aan die universiteit kan wel dan die jaar aan die NWI pikke. En coach Burger van Weshuis en daar so in sy eerste seisoen as 'n head coach. Eerste seisoen as 'n head coach by die Varsity Kapspan. Coach Burger het al gecoach voorheen 15 jaar in die mix. Pak 1 jaar so hy het 'n geleentheid gekry en volle benut gevat van sy geleentheid. So well dan aan die pik. Sien uit om te doen wat volgende jaar obviously gaan gebeur. Obviously elke jaar is daar verwikkelinge, skywinge. UWC wat opkom? UWC gaan nou UWC wat opkom. Ja. Tikkies wat afgegaan het. Hulle moet nou die Varsity Shield uitmekaar uit geraak Tikkies nie een wedstryd gewen die hele jaar. Ek kan nie glo dat dit actually nie gebeur het dat Tuks 'n way gemaak het om op te skuif. Ek het gedink jy nou geld gaan dalk Ja, ek en jy het die gesprek gehad. System is system. Jy sê maar basies meneer geld het mag om dinge te laat bewerkstellig. Reels is reels basies. Kyk hierso, ek sê vir die coaches by die Shield, né? As tikkies by die lughawe land, dan begin ek klaar te mol. Jy moet al verkeer as die lughawe. Jy het gesê dis. Ja, ek dink dit was 'n baie interessante jaar vir Waterskap. Ek wil net vir almal by die huis sê, ons gaan by die Boland kom, ons gaan by die Wiebers, ons gaan by almal hier gekom. Ons staan net bys op watter jaar van rugby vir ons as 'n land. Die Varsity Cup, die grootste shock. Die pik wen man. Wat het jy gedink? En die pik wen sonder losing Kibero. Die laaste keer toe hulle gewen het, toe's losing Kibero raai om. UCT het self goed. Maar UCT het self goed gedoen. Die Here is jou. Hulle was En die feit dat Maties in 'n semi gespeel het, hè, en hulle fire hulle head coach na daai semi. You know, obviously ons weet wat daar gebeur het, of wat daar aangegaan het met die Saints. I like these statements. Hy het 4 maande kontrak gehad. Die tikkies wat seker een van die Warsties wat die beste gestraks is in terms of hulle Bulls contracted players wat van die skole kom gaan stry tikkies toe. So they can't complain like the other varsities who basically get to pick up the scraps. Hulle maties is gesout met die goed. People choose to go to the pucker, which is great, and that's great players to go. Lucien Kibero daar gespeel, Reino Smith het daar gespeel, Sylvian Mahoes, hulle was 'n dangerous Was dit Johan Duisel, Namibia se kaptein. Dylan Smith. Dylan Smith, die skrimskaker Akker van der Merwe, Cornel Dupree, die name is Die man, die eerste man wat die Varsity Cup 2 keer gewen het, one of us boys. TP het ook daar gespeel. So, there's been great players, but what I'm saying is they don't have that sort of scope where the best of the best just go to them. You know what I mean? These are guys that still gonna study, they're still gonna do what they need Ja, to die do. pik And is what a- regtig. Die pik is die beste plek om And what a te beautiful swat en place. rugby te speel. Exactly. Een Geloof so jou. goed gebalanceerde plek en they got it Nee, right. daar kan jy gaan in jou beeld skerp maak as jy. So op die Varsity Cup, ja, iets om vooruit te kyk. 2024, ons kyk maar loop die dinge. Die reëls verander. Ja. Elke jaar is op en af. Ja. Soos 'n zip op en af elke jaar. So ons kyk maar na Varsity Shield ook. Well done aan
UWC wen die Varsity Shield. Maar hulle speel teen Elite se CPU team. Yes man. Elite het baie goed gedoen. So dis basies dit, maar dan Madibas speel uit teen Madibas speel uit teen CUT. Malusi Mteto was 'n CUT en hulle kry amper 100. So net om vir jou te laat verduidelik die level. There's levels to this. There's really And you levels. know what is weird? Maar die was eindelijk in second. Right? In CPUT gaan speel final in UWC. And I think that's a kind of a law that needs to, a rule that needs to be looked at. If you have a semi-final. Lucian's se part nou nie meer invloed daarin soos maar ander plan maak om te kyk Ons nou, ja, asseblief toch, asseblief. Misschien het hy nog My pa het influence oral, guys. My pa het influence oral. That's something we need to look at, but what a season for UWC. What a season. And what a playmaker they have, and what a leader they have in Cornwall Conradi. Absolutely fantastic young players, so yeah, kudos to them. So daai was Varsity Cup. Toe beweeg ons aan. Die magtige baai het mos haar Easter tournament. En toe daai manne met die appeltrok. Daai manne met die appeltrok kom maar so. 17 busse gehad. Ek dink 3,5 taxis. Lelikheid gestiek. Daar was nog 'n hele storie, maar hulle kom toe daar aan as the wild card. Hulle kom as the wild card en hulle wen toe daai kompetisie against all odds. Jy kan maar wat sê, hoe sê, wat sê. Daai was die top of your game. Die Safco kom, hulle wen toe die Soldana top 8, né? Wat sê julle manne daarvan? So, boys. Ek dink vir 'n team om 'n wildcard te wees in enige kompetisie. Gewoonlik is hy wildcard 'n team wat afgeskryf word. Ons gaan later weer praat van 'n wildcard team wat actually te quarters gaan speel in 'n ander groot nasionale kompetisie. Maar vir hulle om dit te kan vermag, wys net watter tipe culture daar is in die klub, hoe hulle operate, wat die goals was. Ja. Die ouens het se buy-in was daar. Die manne daar gekom, almal het hulle afgeskryf, LC, JP. Ek het ook gedink op 'n tyd, regtig boys, julle deur eindig in die Overberg. Julle die arbeidstye wat julle pak slaag gekry het. So you coming up against Crusaders now. You coming up against guys like Raiders from Crusaders, Joburg. Tigerberg, Tigerberg, but you know, you're playing against the best of the best in terms of who they selected. En ze kan nie die roos uitdeel nie. Hulle was daar, hulle het finals gespeeld in die baai. And they go and they absolutely do something that nobody thought they would do, and what an amazing feat for them. So wel dan af en Dimitri en sy appelman, hulle vat hom daar maar. JP, kom ons wees eerlik, as hy voor die toernooi gaan kyk het en sy gaan kyk die manne wat hy manne ingebring het. Hulle het die beste losskakel volgens my in die Boland ingebring. En ek beloof jou as jy 'n losskakel het, 'n man wat veel kan gebied voordeel. So Lucian het gou vinnig vir die mense wat op Facebook is, gaan maak 'n draai daar op YouTube. Apparently is YouTube se data beter as Facebook se data. So ons gee maar net vir julle heads up hier daarso gaan loer, maar as jou Facebook alright is, great stuff, maar YouTube loop die dinge 'n bietjie beter. Jy wil gesê praat van op YouTube Hendriks as van Kuilsrivier ingeskakel op YouTube. Imri later gaan, goeie vriende daar van Parel. Hy sê Lucian se hometown Parel. Imri, lekker om vir jou te sien daar op YouTube. En Martin Jacobs. Hy sê goeienaand, manne van die Here. Prys die Here. Ons is hier so om lekker uit te jy wil nog gesê daarvan van Ja, hy man het hulle het die beste losskakel ingebring. Vir Wellesley Barnies volgens my. Jou losskakel. Hy's Lucian se losskakel. Kyk, hy man kyk wat het hy gedoen in die final. Hy het van die bench af opgekom. Enige ou sal negatief gewys het. Hy het van die bench af opgekom in die final van die Sanlam Boland top 12 en hy het 3 assists gekry. Weer eens hy het gespeel in die top 8. Hy het ingekom, het was nuwe manne, obviously is 'n pre-season type of format wat jy kan voel, manne voel nog mekaar uit. En Safco het van die begin van die jaar af gewys dat hulle gaan in die edge, soos wat die Engelsman sal sê, a force to be reckoned with is. En toe kom ons daarso by Vredendal, Matsikama. Matsikama het hulle eie Easter toernooi gehad. And there's a picture there. Can we quickly go to that one? Matsikama. Hoe was dit daar voor inderdaad? So ja, dat was the first one, so hulle manne kyk vir my baie snaaks aan, maar daai is die regte foto. Die leier daarso voorsitter, Matsikama Club Rugby Live.
Brendan Ovies. Oh, what a guy. Organizing. Hy probeer sy best, hy reël toe die ISA tournament. Ja, daar was klomp reëlings in die spanne because they didn't understand the value. Let's be honest. A lot of times people don't understand the value. Hulle neek jou rond, hulle is op en af. Then you are associated with one or two other people, then suddenly nou is hulle ernstig. So, daai toernooi gaan vir 'n tweede keer gebeur, 2024 Club Rugby Live. Wie aan die gang, ons gaan weer die dinge doen daar. Maar wel dan op baie enetjie, Vredendaal gewees. Daar's met nou Saldanha. Maar waar oral gebeur daar dinge? Dis choopstil. And Easter we know it's festive. As amper so nog 'n festive. Hier buite ja, jy gaan so 2 keer kerk toe en dan gebeur daar so klomp ander goed. Maar in elk geval so well done daar vir hulle. Lekker Easter tournament gehou, Matsikama, Invincibles en die manne lekker gereël daar so Brendan Ovies se manne well done. Soos as daar Club Rugby Live soos gaan aangaan. En daar was ook baie skole toernooie. Skole toernooie soos kyk daar na Kuilsrivier, die Keilen lekker daar so deurgekom. Wat is die koffiebrand by Alto Towers is in die mix gewees. Patriot was daar gewees en lekker gedoen. En JP, hy sê sy ding, you know, ons wil nie net sê ons is klap rugby nie. Ons kan regtig, ons kan skole rugby uitsaai, ons kan tens toernooie uitsaai, ons kan sewees toernooie uitsaai, skole internasionaal, het maak nie saak wat die, ons het die kapasiteit en ons het die kwaliteit om enige produk uit te saai en te stream. Ja, boys, ek gaan net kyk hier so. Is gewoon net iets technically hier op my Pek, wat die reg is, maar nee, voor hier so. Hier is 'n yskas, maar tyds. Net so die week voor hy interessant, het ons lekker gesit met iemand by Patriot Coffee. En ons het lekker gechat, lekker 'n bietjie bol gechat met hierdie twee manne. En die feit dat hulle ook terugploeg in die gemeenskap as 'n klub is actually baie great. So Kuilsrivier Rugby Club regtig goeie werk om hy te help organise die junior tournament. En wat 'n voorreg was dit vir ons om saam met Breitie te kon gechill het op die couch. Wow. En lekker, net lekker saam met hom 'n moment te deel. Hy was nogal amazing. So wie was die 4 manne op die set? Jy het dit so lekker gesê daai aand. Hoe sê jy? Dit was ons natuurlik LCV, Elsie, JP en Ronnie en Breitie. Ja, so it was lekker. Guys, the moments that we had on the show this year, absolutely fantastic. Really, the people we got to share initiatives like this with, because that's the next generation of rugby players we're looking at. Ongelukkig was dit nou, of gelukkig vir ons, maar ongelukkig was dit nou WP skole, WP skole tournament. Maar het sal lekker wees om dit in die Boland ook te sien en in die ander provinces, because that's the next gen that we need to take up a notch and take up a level. Is jy so in terme van shows, ons het nou 'n hele paar shows gedoen. Wat was die highlights vir jou in terme net van die shows wat ons gedek het deur die jaar? Ek meen ons het baie shows gedoen. Ons het pas elke week amper show gedoen. So ons is nou al hier by amper show 50 al. So as jy dit nou so vat. Dit is baie shows. So wat was die hoogtepunte vir jou geweest? Ek het so 'n show recap gedoen van 'n paar. Ek het nie baie almal die gaste daar was te veel. Kyk, ons het vroeg begin en ons is nog altyd besig en ons het vanaand nog 'n gas by. So ek het nou nie almal geload nie, maar net die guests wat ons mee gechat het, James, jy en TP was hier nie, ons het met Jacqueline gechat. En as 'n professional rugby coach, as 'n professional SNC, die manne daar by die WP en by die Stormers ook die jare draai gaan maak in terms of sy by die oefenkampe en goed en from player to obviously coaching, maar sy walk met die Here en hy chat wat ons gehad het was vir my een van die bestes. Natuurlik Jason Hector was hier, Dimitri was hier en Oren was 'n paar weke terug saam met julle op die show. Kona en Duitser altyd 'n voorreg om vir hulle hier te hê. Gary van Logrenburg van Sanlam. Dankie ook weer eens vir julle en wat julle vir die gemeenskappe doen. Maar ek dink my highlight daar was 2 highlights wat vir my uitgestaan het op die show die jaar. En daar's nog baie gaste wat ons kan noem, maar as ek nou nie hele name noem, as te veel guys. Voordat jy raak kom, man is so Trikkie Rikkie. Yes. Trikkie Rikkie lekker gesels. Ons het vir Angelo Davidson gehad. Yes. Lekker gechat. Coach Rito.
Daar spoel ze nu surprise. Ja, maar as 'n klein stukkie van Coach Ja. Rito, want hy het hy couchstuk in gesit. Ja. Hy het hy couchstuk in gesit. Maar net van jou kant af hoe jy gevoel het oor hy space. Ik kom nog reeds daar, ouwens zoals Angelo hulle moet genoemd word, JJ was absolutely Ja. fantastic om JJ Fredericks hier te die logistic manager van Saro en Springboks. But my favorite moment of the show had to be Rito. That entire show was dedicated to somebody's journey. Sure. Somebody that walked a road where the average guy, where they find themselves now, could potentially also, get to play as a Hy het professional net op rugby Bellville player. sy deel aangepraat. Bellville Suid, my bro. Daai man was 'n amateur rugby player. So for julle amateur rugby players out there, go and check out that show Yeah. with Coach Rito. Yeah. Because it really inspired me so much. I can't play anymore because my knees are coach. But it inspired me to use that as a reference because we still have players that are able to do this. We've seen this happening this year. Conor Mahoney is a big example of Yeah. that. Yeah. Playing club rugby and just getting wrapped up off the top 12, had a fantastic year. But it's not, people see what you do on the field, but they don't see the grind that goes into it. And that's what stood out for me. Rito het gewerk. Hy het gewerk fisies ook. Ja. En dan het hy gespring en op 'n terrein gespring of 'n taxi gespring en het oefening toe gegaan. Not knowing that he's going to get a contract, but he took an opportunity, he saw the vision, he had a vision for himself and he stood by his principles and he did his thing and that stood out for me a lot. Hy het baie van Bellville Suid gepraat, which is great. Coach Bola is 'n man, ons op Bellville Suid rugby club. But that stood out for me as my moment of the show this year because that is so inspiring, JP. To not only the players that we have right now, but the guys who don't have professional contracts, the guys who are still working and then going to club training. This is a guy that's now the senior forwards coach at Western Province, whether it's at the Stormers or VP in the Currie Cup. And it's a guy that worked his way up and nobody saw his grind, but everybody just saw the results. Lucian, I'm a bok Jeremy Du Plessis. Jo, Ja, het was Hy lekker dalk om jou mee op seat dit. Ja, hy het hier gesit, ja. Maar ek sit en dink nou, hy was so baie awesome shows en daar was so baie lekker dinge wat gebeur het, plekke wat ons gesien het. En ek dink nou Earl Lewis was hier gewees, Ja. Luciano Troeter het saam Ja. met ons hierso gesit. Er was heelwat 'n paar spelers wat ons gejoin het. Ons was by ander plekke gewees waar ons actually show gedoen het. Jy het by Wesbank 'n show gedoen. Ons het by Rangers Bredasdorp gedoen. Al wat ek van hy plek onthou, daar was skoonheid daai aand betrokke daarso. Ek gaan weer reg help. Nee, Robertson Rangers Pink Day. Robertson Rangers Day. Pink Day het ons daar Day. gedoen. Ewa En Hospitaal. daar was jy's daar 'n pink besigheid baie Dr. ongelooflik. Ronel was baie klinies. Klinies op die bal. Ja, het was fantasties geweest, ja. you know what? I wanna change my moment of the show because you guys did something that I was so proud of last week. You had my hometown club on the show, and it's very rare that we have a lower league team in the Boland on the show. We had Matt Secretary, Salvan Alexander, and Elton Apollos in the house. Die man het so 'n bietjie links en regs gekyk want hy het 'n deur oopgegaan iewers. Die Here het 'n deur oopgemaak vir hulle streekie daar toe. Maar by video het 'n paar deure ook oopgegaan. But what a privilege it was to have guys like that on. So I just want to thank you guys for that. But yo, what a year, boys. Typie vir jou? Nee, ek dink net nog 'n laaste punt vir my rakende die shows en goed. Was moes met Breitie gewerk, Werner Greef, Salmaré by Patriots en dan het ons ook 'n show gedoen daarso in St Helena by Hotel. Thilla Wakefield, John Dobson. Ons het lekker gesels daai aand. Ek dink vir my En hoe cool was dit om saam met Boucher te Kwagga. werk, Kwagga Boucher te werk. Kwagga ja, Boucher. Kwagga Boucher. Hoe sê die man die hele tyd man la bouncer. Kwagga se energie en Kwagga Levels. se vibe. Nee, is niks Levels, level. boys. Nee, dit is definitief maar vir my die show highlight as ek nou daaroor dink, it's to get people here with a massive public profile. Maar hulle kom hulle deel hulle lewensstorie met ons. Met ons, ordinary guys. Like dit vir my en op 'n manier ek sal later op my highlights en goed kom, maar daai het iets in my wakker gemaak. Because almal het 'n storie
And now you see the person there, massive profile, but how do I connect? How do I get to him? En ek meen, ons het altyd gechat oor coaches corner en ons gee altyd die manne nuggets en daai tipe ding. But what makes us different? What's making us different is daai mense element. Want dis wie ons is, ordinary people doing our thing. En vir my die grootste pleintjie is die ouens vertrou vir ons. These guys trust us to come to our set. I mean with JJ, he won World Cups. Ek sê vir hom 'n boodskap, hy sê vir my, "Waar wil jy my hê?" No, ek dink jy verstaan. Daar's mense in die Boland wat ek 'n boodskap stuur, dan moet ek 40 keer 'n boodskap stuur. Van hulle wil convince word hoekom hulle op die setpiece kom. And that for me was like, never take away the value of your brand. Because ons brand bring baie value. Nie omdat ons nou vir ons wil snaaks of goed hou nie, but other people on international platforms value our brand and they love what we're doing. So daai vir my is die highlight en so dis basies dit vir my, maar daar's 'n ou wat hy is baie keer voor die skerms en dan sorg hy dat 'n game uitgesorteer is. Maar hier is hy baie agter die skerms. So ons moet net gou vir hy inroep. Jy kan lekker opskuif waar, so ons kan dit sommer lekker informeel doen. Ja, ons is rustig. Kan ons hier dra nie. Gaan ons hier sting. Let's play a sting. Ja, ons kan 'n sting. Let's cut to a sting. Let's cut to a sting. We'll be back in just a bit. So CEO van Club Rugby Live, Mr. P. Rogers. Ek gaan niks sê nie. Sê vir die mense wie is P. Rogers. Kom ons kry hom sommer op die hot seat. Dat hy 'n bietjie vir die mense sê wie is P. Rogers. Hy maak nou die man se hare de mekaar man. Dis baie dankie JP. Ek dink 'n groot voorreg om obviously voor die kameras te wees. Ek moet sê ek's bietjie nervous. Ek's gewoond daaraan, ek's baie meer gemaklik agter die kameras. Ek dink om jou vraag te beantwoord is ek's maar 'n normale ou met 'n groot visie en 'n groot passie om 'n verskil te maak. En ek dink so 'n paar jaar terug het ons 'n geleentheid gesien om juis in daardie mark in te gaan en 'n verskil te gaan maak en om vir mense hulle geleenthede te gee wat hoop kan skep en klomp mense kan impakteer daardeur. So ja, ek dink dit is maar half tot 'n mate week is en So on a public platform, ek is die Club Rugby Live. Hier is die Club Rugby Live. Daai was die oorspronklike Club Rugby Live. We just busy sharing in the vision. So ja, ek weet nie van julle manne af vir julle kom ek nou al 'n hele tydjie aan. Ek dink julle kom natuurlik langer as ek nou al aan. But ja, P. Rogers, julle het mos nou al vir hom ontmoet. Loop die dinge. Kom ons net om 'n kort storie te vertel hoe ek vir Pure ontmoet het. Come on now. Letterlik my eerste game wat ek vir Club Rugby Live gedoen het, was dit was daar so in Piketberg, ja, by Rhino Park, ja. Dit was wat is die streek se naam maar so die munisipaliteit Bergrivier. Dit was die Bergrivier Cup, ja. Die man boodskap my, you know, ons ken mekaar van geen kant af en hy dadelik net sy vertroue in my gesit en dis die tipe ou wat Peer is, you know, as 'n ou wat mense back, hy gee jou geleentheid. En hy gee my 'n opportunity uitdag en ek gaan uit daar so Bergrivier Cup. Absolute fenominale dag gewees daar so eerste dag van ons nog op die dak, heel dag ek het geskroei uit daar op die dak. Peer, ons moet nou nog kyk na wat gaan daar, you know. Maar Peer, baie dankie ou vir net dat hy die ouens wat actually deurgedruk het en gesê weet jy wat, kom ons volg deur met die plan. En wat jy gedoen het nou 'n way gepay vir baie manne in die game. Ek bedoel, as letterlik 'n ander plek se naam, Matsikama Club Rugby Live. So Peer, well iets reg gedoen. Ja, jy is besig met dinge. Maar Peer, vertel 'n bietjie vir die kyker by die huis man. Wat is jou visie? Wat is jou missie met Club Rugby Live? Voor ons vir hom hy kans gee, nou oor 'n storie gepraat. Ek dink baie mense wil weet hoe het ons hier gekom. So Lucian sê nou dis jou storie. Vir my op 'n 11uur. I just need to put this in perspective. Op 'n 11uur so ek het die twee ouens het 'n show gedoen. Hulle het gechat, setpiece lekker gedoen. Daai's nog die show sonder die naam gewees. Hy was dit nog. Wat 'n normal show. En manne chat, hulle sê hulle is commentators.
ek stuur 'n one-line e-mail, ek sê net ek stel belang, ek sê nie wie en wat ek is nie. Ek het nog haar so 'n demo vir Peer gestuur. As jy moes op die waglys, by elke plek is mos op 'n waglys. Daar's 'n proses en procedure. En die een aand, Vrydag aand, ek weet nie wat het gebeur nie, maar die kommentator het gekanselleer. Peer sê hulle het iemand nodig vir Saldanha teen Verenigburg. Derby man. Op die Transnet Stadium. Massive game. Massive game. Peer sê my, okay, ek gaan, ek doen my debut daarso en the rest is history, weer eens hy vertroue. So daai was myne. Hoe het jou journey begin? Dat is eers daar kom Ja, lekker voor by gee. Peer kom. Ek het hierdie mekaar kom hier daar man. Ek is nou daar. Ek het 2019 toe ek die Peer die eerste keer 'n message gestuur. Dis na ek die final gekyk het. Die Caledon Saldanha final. Dus ek like I want to be a part of this. Die man het my geïgnoreer my bro. Toe kom COVID en ek besluit die Here hoor my, ek gaan die jong pla tot hy my antwoord man. So wat vra jy toe nou vir hom? Ek sê van Peer, hi Peer, I would like to get involved. Hy weet nie ek ken vir hom nie want ek was 'n referee. So ek het geweet wie hy is. En ons het by dieselfde plek bymekaar gekom. Want almal uit die different sections het van die Kaap uit, dan kom jy bymekaar as die referees. So dis hoe die ouens wil nou. Dis hoe ek en Lee so dik, ons is nou nog so dik soms geraak het. Maar nou hier hy HTS sessions op 'n maandag aan. So anyways, en ek stuur vir hom weer 'n Instagram message. Ek sê vir die ou, kykie man, ek het vir jou 'n message. Wat gaan aan? Hoe raak ek betrokke hier? Want ek smaak vir die goed doen en ek hou mos updated, ek is updated met die goed. Hy reply 3 weke later bro. 3 weke, ek moet nog al 'n demo stuur. Ek ry van Chamonix af huis toe stuur ek vir my demo. 2 weke daarna. 2 weke. Toe sê hy vir my, okay, jy gaan nou saam met Lucian. Julle gaan Kelderhoffie en Junie Mil doen. En van hy dag af, ek dink is hy, toe ek vir Lucian kry, toe weet ek, guys, this is something that we're gonna take and we're gonna run with it and it's gonna skyrocket because it's something that's never been done. We've got the best. JP het bygekom. Baie nieuw voor hy bygekom het, was ek en die ou in die diepkant ingegooi van na daai game. Toe soos die Woensdag aan terug. Nee, die Maandag aan terug. Want toe doen ons die eerste show in post-production met Uncle Mike wat natuurlik nou nog vir DStv vir MultiChoice werk. So what a fantastic time of soos JP altyd sê. What a time to be alive. En Peer die visie vir Club Rugby Live? Ja. Ja, ek wil net sê, yes, dit is ongelooflik om die stories te hoor van julle perspektief af. Ja, ek dink net die LC1 onthou ek nou spesifiek baie goed. Ek dink ongelooflike ervaring en ek onthou spesifiek daai dag, die wind het ook nog by daai redelik sy kontribusies bygedra en goed so. En ek dink net om te sien van julle, so as ons nou vir LC as 'n voorbeeld gebruik, net om te sien jy gegroei het as 'n individu. Wow. Van waar jy was tot waar jy nou is. En dieselfde vir JP en vir Hershey en die manne ook hier agter wat elke week grind en 'n uitstekende produk het sê dit is ongeag van wat op die TV gebeur en voor die skerms is. Julle as individue is kwaliteit en daarvoor is ek ontsettend dankbaar en is ongelooflik om die groei te sien in elk van julle. Ja, JP, om nou by jou vraag uit te kom in verband met die visie en missie. Ek dink dit is so krities om daardie tipe van goedjies in plek te hê. En so spesifiek vir ons geval, ons het 'n visie om hoop te skep, om geleenthede te skep. Geleenthede is almal in die value chain van rugby of eintlik enige sport vir daardie rugby is ons passie kom natuurlik, maar dit kan wees enigiets van 'n coach tot 'n medic, tot 'n referee, tot die spelers wat geleenthede kry. Ons het nou al gesien hoe 'n hele paar ouens professionele kontrakte kry en dis alles as gevolg van blootstelling. Ons het Tyreek Liederman wat potensieel nog 'n ongelooflike suksesstorie is en sonder streaming, sonder blootstelling sou dit heel moontlik nie gebeur het nie of 'n baie moeiliker pad gevolg het. En dis maar eintlik die visie is om reg oor Suid-Afrika te gaan om alle sport blootstelling te gee. Grootliks rugby en net iets streaming is streaming. So laat ons net daai obviously kwaliteit is belangrik en wie dit doen, maar net jy praat oor die konsep van streaming. Ons is Conor Mahoney 'n bietjie deur die ranks gegaan terug. Hy het vir Abbotsdale gespeel het.
Ja, bereis. So want die dus met zijn Dan was Edwards Dale in die top 12. Edwards Dale gespeeld het en Dimitri kom en en top 12 gewen maklik. Dimitri kom en hulle vat vir hom en hulle bied geleenthede aan. Maar die 3 wat hy so slang deur almal gehardloop het, was gesien en obviously van daai of dis waar Pieter Berg en hy manne inkom, maar dit kom weer eens terug op jou punt van streaming. Ja, dis streaming en is blootstelling en weer eens dis nie een persoon wat hierdie goed maak werk nie. Dis 'n hele span wat mense wat dieselfde passie en die visies het en wat inkoop en wat ons probeer doen. Ja, so is 'n ongelooflike eintlik 'n groot voorreg en ons praat baie van die platform en die verantwoordelikheid wat daarmee gepaard gaan en ja, maar ek is baie optimisties vir die toekoms, juis vir hierdie geleenthede wat ons half skep en soos wat die footprint nou groei in Ailing Cup en George en PE en daar's potensieel nog 1 of 2 goed in die pipeline ook. So ja, what a time to be alive. So en ons hoop ons kan nog mense se lewens verander. Ons kan nog hoop skep in die kleinste gemeenskappe, in groot gemeenskappe. Sodat daai kindjie wat moet keuses uitoefen 'n rolmodel het in sy omgewing waarna hy kan opkyk. I just want to come in there quickly. The Ailing Cup was a 4-team competition. In fact, it wasn't a 4-team competition. It was a 4 national franchise competition featuring the Griffins, the Novavit Griffins, all the way in Welkom, and of course all the way from Kimberley. It was the Griquas, the Windhoek Griquas, and then okay, you go up a little bit to Lucian's old stomping ground, or Lynn Park, and it was the Leopards over there, and then finally they went up into Mbombela, into the Lowveld, and they went to go play against the Pumas. But how important are relationships with guys like Jimmy Stonehouse and those boys that's buying into our product? These are national icons of the game in a sense, because Jimmy Stonehouse is one of the most recognized coaches probably in the world because he's coach biceps. En hy kan sing. En hy kan sing en dan het jy het hierdie franchises wat met ons nou deel want hulle wil hê ons moet betrokke wees met hierdie goed. Hoe belangrik is dit vir brands om betrokke te raak by ons commercially, because the franchises are doing it. Now we just need the brands to get it. Ja, ek dink dit is 'n uitstekende vraag, Hershey, en ek dink die hele lewe gaan oor verhoudings. Dit kan of goed of sleg wees en baie van daai keuses lê by die individu. En ek dink deel van ons visie en missie en strategie is om gesonde verhoudings kan bou wat mutually beneficial is en wat waarde toevoeg. So dit is absoluut kardinaal en ek dink ons het nou 'n redelike track record van wanneer ons sê ons doen goed, laat ons dit uitvoer binne in daai raamwerk en al ons verhoudings is gesond en het buite besigheid vriende geword en dit is altyd vir my uitstekende teken dat dit is mens stap 'n journey saam, maar dit is besigheid en vriendskaplike journey. So dit is eintlik ongelooflik. Because at the end of the day people buy from people. En hoekom gaan ons glo in julle produk en hoekom gaan ons dit doen? So ek dink dit is regtig waar iets goed, maar Peer se eintlike doel op die show vanaand is hy gaan 'n bietjie vir ons net gesê wat het daar by die Wêreldbeker gebeur. So 'n bietjie die Wêreldbeker van jou kant af, net so overview Pera is ook 'n ref, Peer loer ook so nou en dan die games. So net van jou kant af, wat het by die Wêreldbeker gebeur? Hoe was dit geweest? Ja, so ek dink soos alle Suid-Afrikaners, ek sê Black sit langs my huisie vriend hier so is. Ek bedoel back-to-back World Cup wins, nog net die All Blacks kon doen. Ons het dit nou gedoen, 4/8 gewen uit die in die World Cups. Dit is ongelooflik. Dit is enige Suid-Afrikaner se droom. Ek dink so ons almal loop oor van trots net as gevolg van dit. Ek dink die journey om uit te kom is wat 'n skouspel. Soos oom Duits altyd sê drama en daar was drama in die World Cup. Wat ongelooflik was en dit is spelers met geleenthede hier en daar heel moontlike referee besluit, maar ek bedoel om quarter semis finals te vat met 1 punt is doesn't matter if you win by inch or mile. Winning is winning. En hulle het nie geweet wat ons geweet het nie. En dit ook ja, so en ek dink net op die Wêreldbeker, ek wil net 'n oomblik vat en net reflekteer op die skeieregters.
Ek dink hulle vat ongelooflik baie vlek in die media en net om te dink dat hierdie ouens kry in 'n wedstryd heel moontlik 98% van die besluite reg. En is gewoonlik die 1 of die 2% van die besluite wat challenging is en wat groot oomblikke is in 'n wedstryd wat 'n wedstryd kan beïnvloed. Dit is ongelukkige realiteit. Maar om op daai op 'n wêreldstage daai tipe van besluite te neem en om so kalm te bly Pierre, met al daai druk. hoeveel besluite maak 'n ref 'n game? 390, hoeveel? Ja, ek sal argumenteer dit moet oor die 400 wees. Jy reageer nie op almal nie, maar dit is ongelooflik Jy altyd besluite neem, ja. Yeah, because you also make decisions at the breakdown. On average, on average at a rugby game, there's between 120 and 150 breakdowns.'n paar besluite So maak. jy moet 'n paar Ja. decisions aan maak. So net van my kant af nou, in terms of referees, we've seen that you here. I don't want to take too much of your time because we need to get through it as well. JP's got a program we need to follow, but we've seen referees at international level get threatened. And now we've seen it in the club system. Yep. So much so that a referee has decided to resign and hang up his whistle. How does it affect you as a Western Province Super League A referee, which you at the pinnacle of Western Province Super League, which is probably the toughest competition in the country. I mean, there's probably no doubt about it. But how does that make you feel, knowing one of your colleagues has had to step away from the game due to fan unrest, I would say? Ja, ek bedoel ek ken nou die spesifieke skeieregter redelik goed en 'n kwaliteit individu en 'n uitstekende skeieregter in my opinie. En dis eintlik hartverskeurende om te sien dit is besig om te gebeur op local vlak en op internasionale vlak. Ek dink sport soos in Nelson Mandela se woorde, it's got the power to unite and build people en weer eens jy het honderde duisende mense wat opbou en hier en daar het jy een of twee slegte appeltjies wat afbreek. Ja. So ek sal maar altyd probeer lê om te fokus op die positiewe en om te werk op die mense wat bou en hopelik kan 'n mens daai rolmodelle en sisteme en goed in plek sit sodat daar minder van die slegte appeltjies in die society is. En ek dink elkeen obviously speel 'n groot rol. Al die stakeholders in rugby van 'n administrateur tot obviously die spelers, almal speel 'n kardinale rol in daai journey. En wat mense ook sien is baie keer van die goed as dit toegelaat word is in sekere gevalle is dit die herhaalde ou wat toegelaat word om week 1, week 2, week 3 half oor die lyn te trap. En potensieel kan 'n mens kyk hoe om die goedjies vroeër te vang en dan hopelik vroeër uit te sorteer voordat dit kom op 'n punt waar dit in die nuus is. Ja, so Maar Pera Springbokke wen die Wêreldbeker as 'n trofee toe. Dit loop. Damien het so vir 'n paar dae net seker gemaak hy hou sy try aan. Uniting a country, we're speaking about it. Daai is die tipe ding wat Club Rugby Live wil doen. Ons wil mense bymekaar bring, ons wil dit doen. So ja, net rakende dit om af te sluit op die Wêreldbeker. Ek meen hulle kom toe. Jy het die World Cup gehou die week, né? Ek het 'n bietjie Weet jy dit? Is jy? Ja, kyk, die mense het, ek weet nie of julle gesien het wat Miller gepost het. Hy het gesê iets van die mense sê vir hom. Hy sê hy het geweet hy's 'n G. Van die mense nou gesê is 'n replika en is 'n fake en is dit en is dit hy. Maar as die Wêreldbeker vasgehase by Safi Sap se is 'n Saras 2023 en dit was nou 'n awesome event gewees. Ek bedoel daar was meer as 1000 mense by 'n jaareindfunksie. Praat van 'n trofee toer. Hy man het ook 'n trofee toer gedoen agter op 'n appel trokkie. So ja, die Wêreldbeker absoluut fantasties. Well done Suid-Afrika. Ek sê dit al altyd en ek sê dit van die begin af, Suid-Afrika ons investeer so baie in ons rugby, ons is per capita die meeste mense wat rugby speel, so ons is trots rugby, ons is lief vir die game. En jou daar was 'n toernooi wat jy vir ons al gedek het. Wat ietsie gebeur in die Boland, Paburga aan boord gekom. Wat het daar gebeur? Praat jy nou van die Sanlam Boland op 12? Jo, vragtig. Wat 'n absolute great kompetisie was dit die jaar gewees. Ek praat nou so die borge wat aan boord gekom, wat kan 'n mens sê, Sanlam, Santam, Tekkie Town, Woema
en Ambro, absoluut fantasties, great gewees vir die brand. Die manne wat agter die skerms gewerk het, hard gewerk om Duitser hulle Kona, Avukile, as ek net so 'n paar manne se name kan noem. Almal op Pierre en Hein. Pierre en almal Pierre is Hein. Queensbacks. Al die manne wat hard gewerk het, ek bedoel ons het ewen vir Ashwin Willemse ingekry. Ashwin het 'n game op Club Rugby Live gedoen, kan jy dit glo, in die Sanlam Boland top 12 uit retirement het gekom om 'n game te doen en het Club Rugby Live, you know, die game. En Rudy Bladsy. Was dit Club Rugby Live? Club Rugby, nee, het was Club Rugby Live, Roses team, Robertson Town. Oh ja, Rose en Robinson. Rudy Page. Sorry. Het was your stream. Oh, Het dat was was Hein, daar sê hy met trots, het was hier stream. Ashwin Willems het teruggekom en hy het 'n rugby game yes. gedoen, absolute legende van die game. You know, ek cancel sommer nou cancel culture. So Guys, ons moet nie vergeet van die top 14 en top 16, but well organized. ja. Well organized, guys. Ja, absoluut well organized. Die man agter die skerm het regtig hard gewerk. Hou 2024 dop. Alright, hou 2024 dop. Dit gaan groter wees, dit gaan beter wees. Nuwe inisiatiewe gaan definitief geloods word. Ek bedoel ons is in die Boland, so daar moet nuwe goedes moet gebeur. Mense hou van nuwe goed, mense hou van dinge moet gebeur. So 2024 guys, as jy nog nie jou brief geteken het vir dit, maak seker jy teken die brief en sê vir die Here, ek wil deel wees van 2024 se planne om einde van die jaar nog daar so te wees om deel van die Sanlam Boland top 12 te wees. Want ons glo obviously Sanlam gaan aan boord bly met die Unie en met die professionele span die Boland Cavaliers. So guys, baie ding om vooruit te sien in 2024 en gepraat van 2024. Nicole Java sê powerful vision van Pierre, looking forward to a great 2024. Martin Jacobs het ook hierso gekom in Pera op YouTube. Hy sê well done on the brilliant product and vision, Pierre. May continue to grow from strength to strength. #greater things. En dit is wat ons wil doen. We want to do greater things and in 2024 absolutely well and truly we will be doing greater things. Yeah, just before we get to top 14, top 16, top 12, or continue there, I just want to take a moment to thank all the streamers. Every single one of them. Matsikama Club Rugby Live. JP het so uitval gehad. Daar was 'n bietjie verdediging gedoen, maar my defenses moes maar Solid cross defense also. My defenses moes maar solid meneer. En hy was mooi geattack van al die streamers af. We attacked the Boland, Sanlam Boland top 12 and we absolutely nailed it. Eenheid Sports, TV, harde kole, Matsikama Club Rugby Live and of course our guys here at Club Rugby Live and especially our guys. En ek sê dit nie omdat die anders die extra goed gedoen het nie, but for you to prep those squeezebacks, that graphics, every single week, every team sheet that will be done by us, it's absolutely phenomenal. And it's did great stuff for the GSPO as well. Ons het daar gefeature, ek het daar gehost. Ek en JP een aan die af, Calendar to LC. Al klaar by sy awards evening is, ons maar vroeg opgehou, ons was early. Maar wat 'n absolute voorreg. Wat 'n absolute voorreg was. 2024 goed. Ja, nee. Wat 'n absolute voorreg was dit nie om vir ons om I mean JP, I want to thank you quickly because you were running the ship here as a senior member. TP was hy hier nie. Lucian was by eenheids. Hy moes vir eenheids gaan help het. Hy het so een guy by ons gedoen. Ek was by harde kole. And that just goes to show that there's the potential is here, the talent is here, and we have the ability. All of us that was busy here, we did a great job. But for us to go out there and assist and like try and push the product to the next level, I think that's absolutely fantastic. And I also want to thank every single commentator, every single person that was involved holding a camera for all the streamers. I think you guys did a fantastic job. And it's a pity we couldn't be there at the semi-finals and finals. But as Lucian said, 2024, we'll hope for greater things. So yeah, absolutely fantastic stuff. Nee, ek sê inderdaad, julle het gesien na so obviously www.clubrugbylive.co.za website. E-mail op ons man. Die man het nou hulle eie e-mails gekry. So ek het vir my e-mail Lucian@clubrugbylive. Sê vir die mense die regte storie man. Pia wil jy nie vir die mense die regte storie. Hoekom het ons so eie e-mails? Sê vir die mense. Ek gaan vir Lucian het dit onder beheer. Nee, gooi na. Ek wou nou net gesê e-mail vir Lucian @clubrugbylive.
Is dit .com nee guys? Nee, dat is Dat is die manne ken hulle ons kan met Nee, wat is JP. jou e-mailadres? JP, is dit JP? Ek gaan jou weer kans gee. Lucian@clubrugbylive.co.za. Okay, wag toe. Gee gou vir hulle jou e-mailadres. Ja, Lucian@clubrugbylive, maar soos wat julle daarso kan sien, .co.za. E-mail vir ons soek nog kommentators man. Ons soek nog manne wat bereid is wat hulle byl wil skerp maak om saam met die manne. Ek sê altyd kyk, ons is hier om kyk, sy kan nou try 'n program gaan reël en sy kan try klasse aanbied. Sy kan nie klasse aanbied vir 'n kommentator nie. Dit is baie moeilik. Ons kan vir jou die notes gee, ons kan vir jou dit doen, maar die beste leerskool is om aan boord te sit langs iemand en in die ateljee te wees, saam met die manne te werk. So maak jy byl skerp. So ons wil volgende jaar manne se byle skerp maak, manne wat graag wil commentate, manne wat manne nie maar vroue, JP. Vroue. We've got Nicole on board. We've got Robin Geldenhuis, who's JP has been phenomenal because JP is our head of or director of this talk show, and of course of our content creation, and he's brought on a phenomenal person in Robin Geldenhuis, Lucian, involved in the commercial aspect of things, of course, with sales and marketing. Thala Peterson, who's not here, is our head of business development, of course, with our CEO, and then of course I'm involved with quality control. It's baie belangrik, and that's where Lucian is coming to. You know, we just gotta. Ons is nie diep in gegooi. So it's either sink or swim in this industry. Yeah. So that's my role to make sure that you guys are well prepared. So Lucian, as ek nou my rol kan vertolk, gee vir ons daai deur. Jy het mos so lekker voorberei vir jou top 12. Ek sien ons hardloop Blouberg toe, Mitchells Plain toe, maar ons gaan nie vorentoe nie. Gee vir ons gou lekker, jy moet vir ons ietsie voorberei daar. Ja, ek het ietsie lekker voorberei. Geef ons ietsie Kyk daar. die top 12 nê, Gensie. Soos wat ons geweet het, dit gaan die beste rugby wees wat opgat gedis word van die beste spanne in die top 12, die 12 beste spanne in sy streke. En obviously moes daar goeie 3 gedruk wees. So ons het 'n lekker ding bymekaar gemaak van al die beste 3 wat gedruk was in die top 12. Julle kan obviously comment en sê wat was julle beste 3 van die top 12 gewees, maar hier is al die video's, al die clips wat ons bymekaar gesit het van die beste 3 van 2023. Se Sanlam, Boland top 12. Hy gee vir Mahoney wat aan gaan val. Hy klop klaar 1 man, nog steeds op sy voete. Hy klop 2 man, 3 man, 4 man. Die Vesselin is nog steeds Mahoney, As Mahoney! Hy gaan hem terug! Hy terug aan! Mahoney! Jou dwara! Het gesnel daarso die rokkers. Sketsig sê, julle sê het van julle voete af. Vandag gespeel daarso, Carl Andrew Hines wat weer die manne omkant betrap. Hy trek oor 'n plat. Wat maak hy met die rede? Hy gaan die hele lengte van die veld. Hy teken nog 5 punte aan. Die sketsig wat sê gebruik het. Opgepik daar agterlangs, Caputo. Okkers wat binne aangee daarso vir Adams. Nog steeds op sy voete. Kirsten Adams. Hy trek sy oor 'n plat. Hy gaan Dis nou Daniels wat kom. Speel weer vir hier Daniels van die Vandali wat nou hier gaan. Bal wat daar bemeeste kan word. Die swart is die een aan die heel agter daar is Joseph. Hy het die spoed hy word die spoed hier. En hy laat toe Trente 70 meter kry hy kom onder. We start with a penalty. Not sure what the call was, but it looks like it was a high tackle. But Sultan will be happy with that call because here we go. It's Jalen Lewis slithering through. Here he goes. Someone stop him. Looking for support. No one is there. He does not need the support. That is a sense. En wie is dit in die buitekant? Ndlovu wat 'n man druk. En dan gaan hy al die pad. Toe lyn toe. The train has scored his try! Wow, exciting! Mr. Ndlovu showing his phenomenon! Into Willems, back to Jan Duvel de Koker. What a break! What a break! He's looking around. There's the Koker, still the Koker. What a try! Brilliant! Look at that try! What a try! Mamri, Young Hamiltons wat die bal besit bly hou. Bal wat weer uitkom aan die regterkant. Man wat die bal sterk opdra. Son Fata. Man wat daar breek. Lynbreek met 1 man voor hom.
Hy kom na die binnekant, hy breek deur, lang tree en hy gaan kuier onder die paal. All congested in the one area, finally kicked downfield. It's Quipman. It lands in the hands of a West Bank winger. That is Brandon Apollos. He's going back inside as Kevin Skippers. Going all the way. Here comes Solomons. They're running rampant right now. Samuels, stop it. Stop it, West. Zomaar. Paar meters gewen. Nog steeds bal beskikbaar. Net so agter die 10 meter stippellyn. Opgetel. Dis Boer wat basies in. Man op toe klop. Hy klop hom. Nog steeds Boer. Nog steeds Boer. Hy trek hom. Yes, Boer. Meneer Heinrich Meintjies. Leino Apollos vind verdwaai en is Wayne Nel. Kyk die vaartversnelling van Wayne Nel. Wayne Nel iets uit niks uit die alle wêreld. Kan jy dit glo? En hierdie man het spoed vandag. Aan die kant van Mamrey. Eugene van der Merwe geonderskep deur Skippers. En hier kom Kevin Skippers met 'n naloopie. Het hy die bene, het hy die stamina. Hy word gejaag. En is Kevin Skippers wat Mamrey se toppie beklink. Kant hier van Safko. Nou word hulle skoonmaak daarso Miller. Binne toe getrap daarso en hulle breek los. Hy gaan net deur. En hy gaan ondersteuning. Yes, hy het ondersteuning aan die binnekant. Oh, Safko. Van turnover. Gedra nie vir Roses United weer Williams. Om die draai. Lang aangee vir Isaacs. Vinnig aan die Fransman. Hy vir Jacobs aan sy buitekant. Adrian Jacobs kry sy hand weg. Dit gaan 'n 3 wees. Is Jayden Fransman. Vinnige tik en gespeel deur Bevan Abrahams. Soek aansluiting. Kry nou vir Dillon stryd om lang aangee. Brendan Apollos. Hulle het man aan die oorkant Apollos besluit om die lyn aan te vat. Apollos suurstof voor hom. Hy spoed, hy vaar. 1 op 1. Brendan Apollos. Uitstekend vir Wesbank. Terug in hierdie kragmeting. Die manne van Malmesbury het gekom om te kom lê nie. Groot druk vasmalle, die druk goed geabsorbeer. Massive scrum. But a penalty. Oof. Breaking the offside line on attack. This time a penalty goes to Safko. Quickly taken by Criswell Junies. Centimeters out. Rutherford, it's over. Can you believe it? Jacqueline Rutherford ties us up. Lucian? Joh. Sanlam Boland top 12? Sanlam Boland top 12. Wat 'n belewenis was dit gewees hier van begin tot einde gewees JP. Die marathon het tot 'n einde gekom met Jacqueline Rutherford wat daar oor die lyn seil. Die laaste 3 van die toernooi gewees. Hy wen ook toe die sportman van die jaar by Safco. So well done Jacqueline also. Well deserved. Ek bedoel ek ken al wat Jacqueline van lank af. Ek het saam sy broer daar op die pik gebly Lance. En maar ja, altyd 'n man gewees wat na wie toe jy kan opkyk. Was altyd na hom toe gekyk as hy ouer broerfiguur, you know, hy's die man wat beskerming bied. Maar wat 'n fantastiese kompetisie was dit gewees hier en hy was die beste 3 gewees, nie die beste. Daar seker nog beter 3 wat daar buite is. Wat ons nou nie ingesit het. Ek bedoel as ons al die video's bymekaar moet sit, dan gaan ons 3 weke vat. Dan gaan ons Jeland hier so sit en ons gaan die 3 kyk wat gebeur het. So 3 het gereën in die Sanlam Boland top 12 hardloop rugby op sy beste was gespeel. Fantastiese blootstelling vir die Boland. En ons kan nou net uitsien vir 2024. En dan ook Rosenwil van daar wen en Elam Blues. Manne het weggestap. Daar met die finaalse wenne, top 14, top 16. So sterkte vir daai manne ook. Is jy enigiets wat jy daar wil sê? Ja, ek dink is obviously vir my was 'n privilege vir my om duties te doen as MC en op finals day. En het was lekker vir my om natuurlik my hometown club te sien en hulle wen. So kudos vir Elam Blues. Hulle gaan nou streekie reg toe. Dis nie maklik aan nie. Ja. As jy dit staf. Ek het laas jaar, weet jy, ek het laas jaar in die streekie daar gespeel. Vir Mbokwini. Ek het gecoach en ek het gespeel vir Mbokwini. En jy moes 'n revelation, jy moes die jaar 'n revelation gekry, né? Wie moet wat doen? Wat 'n revelation? Wat is die revelation? Wie moet wat doen? Coaches moet wat? Coaches moet coach en spelers moet speel. Maar wat het gebeur op Bella Park? Toe gee hulle hy revelation weer terug met. Moet ons gou hy revelation tentoonstel wat daar gebeur het my moment van die jaar. Is hy jou moment van die jaar? Hy was my moment van die jaar. Okay, go for it. Hy moet net reg wees met die klip.
my moment van die jaar natuurlijk. Ja, wacht, voor je niet, ik wil niet wat heb je zeggen. En dan voor Rosenwil wil ik ook sterkte toewens. Hulle gaan natuurlijk boontoe komen, maar dan praat al klaar van zekere slaanzakken waar een boel gaat. Dus maar dan gaat nou in die breë lange berg. Hulle gaan nou in die top komen daar. Tawe grote dag liggen. Grote dag, ja. Sterkte van mannen zo ja. En dan sterkte voor de rest van die grote dag teams. Ik meen, Safkol zit de baas, zo ja. Anyways, over to you. Ja, en man, as jy jou klub wil hê, moet die beste blootstelling kry in 2024. Kontak vir Club Rugby Live. You know, kontak vir JP at clubrugbylive.co.za. Hustle at Club Rugby Live. Ik ga nou myne change. Pierre at Club Rugby Live.co.za. Die manne wil geskakel wees, die manne wil sien dat hulle inbox daar gebeur dinge. Ons wil vir julle die beste produk bring, ons wil vir julle die beste blootstelling gee. Maar ek het natuurlik 'n moment van die jaar, guys. Ek het 'n bietjie rugby gespeel ook die jaar. Alles was 'n smooth sailing gewees. Maar prys die Here, die beste moment seker die jaar vir my was toe Newtons vir Roses gewen het na 20 plus jaar wat ons nie vir hulle gewen het nie. You know, en die skool was nogal, ons het 21 gehad, lyk my 21 is my gelukkige nommer, ek verjaar ook op die 21ste. Ek het nou die dag toe gee ek my nommer in by 'n raffle, 121, toe wen ek die raffle R1000 voucher. So 21 is my gelukkige nommer en niks sal dit weer van my afvat nie. So hier is my moment van die jaar, Newtons 10 Roses. Het zijn die laatste paar minuten van die wedstrijd wees. Ja, Salomon nou. Luister. Mag je me kans? Sign out. Je mag nog een nieuwtje aan wat de scheidsrechter zegt. Wat kan jij tot haar bellen? Wat kan jij tot bellen? Was hij met een uniform aangegeven met coachingstaf? Luister, we zitten hier met de ID-checker gaan doen. Ik ga niet laten hem toe, ik ga niet toe laten spelen. Scheidsrechter wat zijn stempel afdrukt. Laat man, ons kan niet nog dat doen. Maar die bal bemeester in die lijn staan. Scheidsrechter sê dis alles in orde, bal word agterlangs gespeel. Julius sy kops in die hande, Xavier Mitchell nog steeds Mitchell. Sal gaan dit die einde van die wedstryd. Dis die einde van die wedstryd. Wow! Wat 'n wedstryd. Alle krediet Maya aan die manne van Newton. Ja, uitstekende moment gewees daar so Newtons wat vir Roses United klop vir die eerste keer in 'n lang tyd. Wat 'n fantastiese jaar was dit van Club Rugby gewees hier. Natuurlik met Newtons, maar gents, volgende jaar is 'n definitiewe jaar om vooruit te sien. Dus kan verseker wie goeie dinge gaan gebeur. Ons het ons warm-up blykbaar gekry teen Safkol in 2024, so ons wil die kampioene gaan aanvat daar so op tuisbodem in Grabouw. Dit is waarvoor ons nou uitsien en dit is waarvoor ons werk volgende jaar om 'n paar om groot spanne casualties te maak. Dit is wat ons wil doen en ons wil definitief top 12 sien volgende jaar. Ja, ik wil net goed zeggen, ik zie Regional Afrikanen is hier op die show vanaand, Laurits. Als hij een foto heeft van die dag en hij gebeurtenis, en hij is altijd langs die veld daar weer hier goed. Stuur ons die foto in alsjeblieft. Het zal voor ons baie goed doen om volgende jaar zo terug te komen, zo op een grote portretten van hij gebeurtenissen op een mobile park, waar een man afgezet is van die veld. Wat, guys, ik moet niet veel zien. Ik heb actually niet mijn moment gezien. Want mijn moment was as bietjie different as julle. Dis 'n predominantly male dominated industry wat ons in is. En ons het die game gechange. Because on camera, behind the mic, we had women as a part of our team. Robin and Nicole, you guys are part of this team just as much as we are. And we are happy that you have decided to join us on this journey and in this vision. So dat is my moment van die jaar.
die feit dat ons in 'n male dominated industry. Ja. Ons het dames. Ja. We've got girls that back us and we've got girls that know what they're doing. So that's my moment of the year. Seeing Robin doing her thing as our content queen, and of course Nicole. I've had the privilege of working with Nicole on finals day as well, seeing what she can do. So future looks bright for ladies as a part of Club Rugby Live as well. So that's my moment of the year, guys. So ja, ons het gehad ook net Koshuisfinaal, ons het gehad PSO, Barbarians het 'n bietjie daar teen Huismarie gespeel het, Wild Dance, so was vir my eerste keer wat ek Koshuisfinaal gedoen het. 1000 man nou before. Ja, dit was so one thing for me. Maar ek so 'n paar oomblikke, maar my persoonlike oomblik wat my visie verander het is people. I want to connect with the people. And that has changed my vision in this game, where you connect with people and jy gee vir mense die geleentheid om blootstelling te kry. So connecting with people has changed the game, because without people, without the fans, Boland is niks. Yeah. Because dis waar dit gaan. So of jy nou die broadcast nou kyk of later of volgende week, vir my, alle mense wat ek gesien het by die veld, alle mense wat ons ontmoet het, alle mense by die byenes wat gesê het, hulle gaan taksies boek vir volgende week, en die mense op die veld en daai tipe goed, daai was vir my groot geweest, maar ek het 'n paar fotootjies het ek uitgehaal. So I got an opportunity this weekend. Ek dink die hele build-up vir ons Lucian waar begin het, die skole, ons het gekom by WP het gegaan, Super A het gekom, die manne het goed gedoen, die spanne het gewen, ons is daar deur gekom. Boland gedoen, ons het gewerk, ons gecommentate, ons gepresent, ons het 'n bietjie quality control gedoen, vir DBS en allerlei goed. But for me the pinnacle of the year was, nou is ons in die space, wat nou? Wat is die volgende vlak? Are we good enough? Can we do it? Het ons die gewone skills het, en waar ook al ek gaan, ek probeer my best to capture the moment for other people. Yeah. Dis nie vir my nie, because I can consume everything. Maar wat gaan dit aan my doen? Dit gaan nie vir my verander nie. So hier's 'n paar fotootjies vir my by die naweek. So as julle nou daar sien, ek het regtig gefokus, ek het daar gewerk, maar dis hoe dit lyk in die boks, anti-Avril Labo, en kyk gou wie vat die foto. Mauricia vat die foto. Daai Shaal Williams daar sit, né? Shaal Williams, daar's van die Parel in die mix. Mubin Mohammed is daarso, die hele Elsie se manne is in die mix. Marco Jacob CCFM, Yes. Cape TV is daar. Daai persoon wat langs aan die Avril sit is die buitesender van Mamre. So hy's ook in die media space. Maar daar was vir my en daar's nog so 'n paar fotootjies daar. So I mean, World Player of the Year, Sevens last jaar, Marcus Moneta, it was really just a moment, en ek wil dit met die mense gedeel het, want die oomblik vir my, I mean, Revolt, he played his 100th tournament. Hulle het die toernooi gewen, en just stop it there for now, just keep it there. Die rede hoekom ek die goed deel, is like, dit is nie net vir my nie, ek is 'n normale ou Club Rugby Live, ons het nou net gehoor, 11 uur op 'n Vrydag aand het jy uitgegaan, het Sultana toe gegaan, het jy val in die ronde, JPI stream, hak, wat gaan aan, sort dit daai uit, mense hou, nie almal gaan jou like nie, because you need to do something, van die refs het vir my nie gelike, want ek gesê, jy moet afblaas, daar's nog load shedding, there's so many things that happen, but getting to this highlight, I mean, getting onto the field with him, winning the tournament, you can go on there, I mean, these girls, it was a quick photo, want die tyd is kardinaal. I mean, to interview them, there's a lot of other interviews, I don't have time, obviously, to play it on the show, but I mean, Mary Levi currently scored 21 tries in 2 tournaments. Yes. So sy kom van Aussie Rules af, sy en haar suster kom van Aussie Rules af, sy het sporte gespeel, she's the tallest and the quickest. Nou dink gaan hy kombinasie. Dit is moeilik om te So dink gaan Impie Visser wat die vinnigste in die span is. Waar is Impie Visser? Dis wat sy is, net om jou idee te gee. And then obviously, Lucian's is Charlotte Cashley. Ja, Charlotte Cashley was daar. Ben Gollings. What a legend. The legend, the way he speaks, the way he communicates, the way he motivates his team. It's the second Englishman. Oh, net vast? It's the second Englishman now to take over the head coaching role at Fiji. Yeah, Ben Ryan was the other before one. That, So, and I mean, this for me, Pierre, yes. I mean, guys, Kirsty,
the breakdown she deals with Jeff Wilson, Miles Muliaina, John Kerwood. So I'm there. I'm like, I need to. Yes. Can I do something? Yeah. Can I do something? I'm gonna do something out of the ordinary. You saw us wearing t-shirts. This is your job, JP. But you mentioned something now with the breakdown. New Zealand had a rugby player, very famous rugby player, that also played national cricket. First person in the comment section to say who it is gonna get a t-shirt. Ja, ek het al sy naam genoem. Maar in elk geval, we can quickly go back to that. So just go back, Ryan. Just go back. So yeah, with Kirsty, so now you guys must know this is a big moment. You need to capture this moment. Hoe gaan jy dit doen? And I mean, I'm there. I'm like, we need to get the people content. Yeah. Because ons sien vir op die breakdown, maar wie is sy? Who is she? And I mean, for me, there was just an opportunity to chat to her and obviously load it on the socials. But what a humble soul! What a humble soul! And then you can continue. So this photo, the reason why I took this photo is, I mean, that is the Cape Town Stadium. Maar kyk wat gebeur, die hekke gaan oop. Die hekke gaan oop. I mean, everything is there. Like, opportunities can open up, but are you ready? Are you ready and are you prepared? And I mean, for me, starting this journey a year ago, not that I'm any different of the other guys, but I'm trying to put us out that it can happen to anybody. Anyone can have that opportunity. En ek met Ronnie Brown gechat en sê vir hom, dankie dat julle die hekke kon oopmaak het. En hier gaan die hekke oop. And I mean, for me, Hershey, Pierre, you spoke about it. Wherever I go currently, people speaking about the slogan. And last year I spoke about it, niemand het van my kop toe gevat nie. Mense gesê nee, wag. But persistence, and you can play that clip. It's a quick clip there. It's a good time to be alive, my brother! It's a good time to be alive, my brother! Just on that moment, so that was the second time I kept. The game was done, Hirsch. Die game is klaar, alles is verby. Hy sien vir my, hy hardloop na my toe. Hy sê, my brother, what a time to be alive. And that for me, because I only spoke to him once the previous day, but the seed that was sown and being authentic, man. And now currently, it's going across the world because they want to capture the moment. And for me, that was like, wow. Full circle, hè? 'n Simpel ding, mense dink, waarmee is jy besig? Wat doen jy? Wat gaan hier aan by Darlene? Wat gaan hier aan by Safco? Wat gaan hier aan by Bella? Ons is hier, ons in Mamrey, ons beweeg op die stadium, ons kry die mense in die pad, ons chat met hulle, ons chat met Willie, ons chat met Press, ons gaan deur die veld, ons interview vir Dimitri, and it's all about the fan interaction, and here the guy comes on the international stage, and that for me was the moment, the highlight, to say that, you know what, and this is my message to each and every person at home, you need to start believing in yourself. You need to start believing in yourself, because if you're not good at what's going to happen. And I mean, I had an opportunity to not just represent myself, but to put it out there for all of us. And I mean, Inspire, Elsie het vir my die deur opgemaak. Elsie se rivier het die deur opgemaak. And I mean, with Club Rugby Live, we could share the content. But that was my moment of the year, just to build up to say and to encourage everyone. But you can do it, man. Jy kan dit doen. You are good enough. And yes, we need to get better always. But moenie minder waardig voel nie. So that is for me. I don't know any last words from your side, Chins. Ja, ek dink net op hy kompetisie van jou, gaan my jou t-shirt moet weggee want hierso sê Martin Jacobs. Nee, die t-shirt is vol sweet. Ek gaan vir hom 'n nuwe t-shirt gee. Ja, dit sal wel moet 'n nuwe. Christmas mate. Martin Jacobs het gesê Jeff Wilson. They mentioned it on the show. Yeah, Jeff Wilson was first an All Black rugby player, and then he went to go play cricket for the Black Caps. So, well done there, Martin Jacobs. Drop us a DM, and then we'll get back to you. Ek kan mos only vir jou 'n small gee as 'n medium as jy verstaan nie. So we'll get all the details, just DM us. But yeah, any last words from your side? Ja, weer eens baie dankie gents. Hershey, JP,
die manne agter die skerms, Ludi, Hein, Rionas ook hier so, Peras in die mix. Guys, absoluut 'n great jaar gewees. Obviously baie dinge om te gaan review. Ons gaan lekker chat daaroor volgende week hopelik. Maar ja, lekker naweek om vooruit te sien. George Stens weer ingeskakel. Ja, verseker daarvan ons kom dit in. Ons gaan lekker commentators watch doen. Ons gaan seker wees om met al die manne te interviews te doen. Die who's en die what's. Ons gaan die interviews daar so doen. Maar ja, dankie guys, great jaar gewees, fantastische jaar gewees. Maar ja, wees verseker om 'n lekker 'n jaar eind te hê. Kyk na jou familie natuurlik, baie belangrik. Met 'n lekker feesseisoen. En soos wat as jy aan die begin van die show gesê, know the reason for the season. Ja. You know, get to know Jesus man. Baie mense gaan kerk toe en doen dit en get to know who he is man and what he died for, you know. Daai van absolute kardinale belang, you know, it sets you free man. And if you, it's not a religion, it's not you know, it's a lifestyle. It's it's getting to know him man, who he is. Ja. Jy hoef nie noodwendig na kerk toe gaan nie, maar dit is waar jy vir hom gaan ontmoet. Dit is waar die woord gaan gepreek word. Ja, veral vir 2024, you know. Maar ja, van my kant af die Here seën, hy lei en hy beskerm. Yeah, from my side, I just want to obviously say thank you to all of you. What a year it's been. Everybody that has been here supporting us, sending stars, hitting that like, share and subscribe button. Don't forget to do that. And I just want to add to what Lucian was saying. I said it earlier. If you plant a seed, if you sow a seed, if you plant a seed, don't forget to nurture it. God's going to give the increase. So I agree with LC, JP. He's te veel CEO's, man. Hy Christmas, Easter ouens. Hulle gaan mos net Christmas en Easter. So, yeah, just start building a relationship because that's it. Our champions in the Boland, they are testament to us. Dat alles begin met die Here en dis waar hulle dit begin. It's the same thing for you guys and we do the same thing here as well. So, thank you so much for joining us on this journey. For 2023 and yeah, we can't wait to see you in 2024. So ek gaan niks verder sien nie. Al wat ons gaan sê is die slogan van die jaar, man. Ons gaan dit saam sê. Is julle met my? Okay. What a time to be alive.